Dis nog nie die einde van die staalmagnate nie. Die saga gaan aanstaande Vrydag voort. Bly jy die hoofdirekteur vir 'n ruk lank. Maar jy gaan alles aan my en Richard oorlaat, my liewe man. Daarna gaan ek vir jou jou vryheid gee. Jy moenie nou knak nie. Ons het jou baie nodig. Hallo, ja? Hallo Helen. Dis ek, Nelson. Helen, hoor jy my? Helen kry belangrike inligting oor die maatskappy se geldsake en Nelson se verlede. Wat voer Nelson in die mou en wat gaan met Helen gebeur? Kyk om 9:10 die aand van 31 Mei. En nog meer nuus oor Republiekdag. 'n Op en top musiekfees vind plaas. 1991. Centurion Park, Verwoerdburg. Die jaarlikse ligte Afrikaanse musiekfees. Wees deel van die opwinding en tintel van afwagting. Soms wil ek ook elders sit en stil wees. Tydens die reuse musiekfees kan 13 van Suid-Afrika se top Afrikaanse kunstenaars sien en gehoor word. Word deel van die opgewonde feesatmosfeer met stalletjies, fooimarkte, 'n skoolkore kompetisie en allerlei vermaaklikhede. 31 Mei by Centurion Park in Verwoerdburg. Koop u kaartjies by CompuTicket. 'n Lekker fees met lekker musiek op 31 Mei. Maar daar gebeur ook ander dinge op die dag. Ek is gereed vir die Comrades op die 31ste Mei. Is jy? Sluit aan by ons op Topsport en kyk hoe beklei ons dit uit vir die goue medaljes. Ja nee, die skootkanaal om 6:00 wanneer duisende dapper manne en vroue wegspring vir nog 'n legendariese Comrades. Ons hier op 1 sal sorg dat u die opwindende lang pad saam met die hardlopers kan afdraf tot by die wenpaal. Maar nou sluit ons aan by die onskuldiges in Skuldige Onskuldiges.